Die Bybel leer mens baie oor hoe mens bejaarde mense moet hanteer. Hier is 'n kort boodskap relatief en ons gaan deur 5 teksverse gaan. Daar is baie meer teksverse wat jy self kan bestudeer en ek glo dit is eintlik algemene kennis. Maar terwille van herinnering en motivering wil ek graag deur hierdie skriftekste gaan sodat ons bejaarde mense beter en goed sal hanteer. Eerstens blaai ons na Genesis 42 vers 37. Genesis 42 en vers 37. Toe spreek Reuben sy vader aan en sê: "U kan my 2 seuns doodmaak as ek hom nie na u terugbring nie." Dit is nou sy jonger broer wat in Egipte vasgehou is, want daar was mos nou 'n Egiptenaar wat gesê het: "Nee, ek gaan nie julle graan vir julle verder gee as julle nie die jongste broer bring." Nou die jonger broer was aangehou as 'n bewys dat hulle nou nie spioene sou wees nie. So Reuben sê hierdie geweldige ding dat hy sy kinders sal gee as hy dit nie kan regkry nie. Wat eerbaar is in 'n sin, maar dit spreek van sy ouderdom. Mense wat jonger is, sal so geweldige ding sê. Kyk na die antwoord wat Jakob vir hom gee. Maar hy sê: "My seun sal nie saam met julle aftrek nie." Dit is nou Benjamin. "Want sy broer is dood en hy het alleen oorgebly. En as 'n ongeluk hom oorkom op die pad wat julle sal gaan, dan sal julle my grys hare met kommer in die doderyk laat afdaal." Jakob het baie ervaring in sy lewe van slegte goeders wat gebeur. En daarom sien hy vooruit dat daar heel moontlik iets sleg met die kind kan gebeur. Dis nou Benjamin. En wanneer jy met ouer mense werk, moet jy weet, hulle het al baie slegte goeders gesien gebeur. En hulle slegte goeders verwag elke nou en dan. Hulle gaan nie noodwendig vir jou vertrou nie. Hulle het baie swaar ervaringe gehad. So moet nooit verwag dat 'n ou mens jou onmiddellik gaan vertrou nie. Hulle is nie jong mense dat hulle onmiddellik net gaan optree soos 'n jong mens rondom jou. Volgende draai ons na Rut hoofstuk 1 en vers 16. Rut hoofstuk 1 vers 16 tot en met vers 21. Maar Rut sê: "Moenie by my aandring dat ek u moet verlaat om agter u om te draai nie." So sy wil saam met Naomi gaan. "Want waar u gaan, sal ek gaan, en waar u vertoef, sal ek vertoef. U volk is my volk, en u God is my God. Waar u sterwe, sal ek sterwe, en daar begrawe word. Mag die Here so aan my doen en so daaraan toe doen. Net die dood sal skeiding maak tussen my en u." Hier sien mens weer 'n jong mens wat 'n geweldige ding sê en ouer mense het nie altyd beheer daaroor nie. So wanneer ou mense sien dat reg hier doen 'n jong mens iets ywerig, dan het hulle nie beheer daaroor nie en laat hulle dit maar baie keer net toe. So partykeer moet jy net begrip hê dat as gevolg van hulle ouderdom, hulle het nie meer die krag wat hulle het nie. Hulle is kan nie met arms en bene jou keer nie. Laat ons sien wat Naomi maak. Toe sy sien dat sy vas besluit het om met haar saam te gaan, het sy opgehou om met haar te spreek. En hulle twee het op pad gegaan totdat hulle in Bethlehem gekom het. Wanneer 'n ou mens niks sê nie, beteken nie noodwendig dat die ou mens heeltemal kwaad vir jou is nie, is net hulle het niks om te sê nie. Want hulle weet reeds so baie goeters dat as hulle moet begin praat, gaan hulle dalk 'n klomp onnodige goeters sê en hulle stilte sê reeds wat hulle wil sê. Vers 19. En hulle twee het op pad gegaan totdat hulle in Bethlehem gekom het. En toe hulle in Bethlehem kom, het die hele stad
oor hulle in opskudding geraak. En die vroue het gesê, is dit Naomi? Toe antwoord sy hulle, noem my nie Naomi nie, noem my Mara, want die Almagtige het my baie bitterheid aangedoen. Vol het ek weggetrek, maar leeg het die Here my laat terugkom. Waarom sou julle my Naomi noem, terwyl die Here teen my getuig het en die Almagtige my kwaad aangedoen het? Naomi beteken natuurlik soet en Mara beteken bitter. So het Naomi dan teruggekeer en Rut, die Moabitiese haar skoondogter, wat saam met haar uit die veld van Moab teruggekeer het, en hulle het in Bethlehem gekom in die begin van die garsoes. So Naomi het vir die mense gesê, moet my nie Naomi noem nie, want sy het nou nie meer die smaak van soetgoeders nie, want haar lewe is nie meer soet nie, noem maar eerder Mara. En wanneer jy met 'n bejaarde mens werk, moet jy weet, daar kan dalk 'n baie hartseer ding wees wat met daai persoon gebeur het. Bejaarde mense vat lank om hartseer dinge te verwerk. Hulle dink daaroor. Wees maar saggies en partykeer kan jy dalk vir die persoon uitvra wat het gebeur. Jy gaan dalk so 'n bietjie sit, want jy sal moet luister wat die storie is. Maar God sal dit raak sien en hy sal jou eendag dankie sê vir die feit dat jy na daai vrou gekyk het op die regte manier of na die ou man. Die Bybel sê daar is skatte in die hemel. So ek weet nou nie of hy definitief verbaal vir jou gaan dankie sê nie, maar daar is maniere waarop God mens nie teleerstel nie, want God is 'n goeie beloner van sy werkers. Hy is nie 'n God wat nie raak sien as jy vir hom dien nie. Nou blaai ons na Spreuke hoofstuk 20 en vers 29. Spreuke 20 vers 29. Die sieraad van jong manne is hulle krag en die versiersel van grysaards is hulle grys hare. Hier sien ons weer wat ons vroeër in die Bybel geleer het, dat jong manne het baie krag en dit is hulle sieraad. Dit is 'n verbuisterende en indrukwekkende ding van jong manne. En mens sien dis 'n glorie van die jong manne. Maar die glorie van bejaarde mense is net so groot, of hulle skoonheid van hulle grys hare. Want in hulle grys hare sien jy dat hulle baie jare het, en uit daai jare het hulle ervaring. En sien jy dat ons dit uit die boek van Spreuke uit lees, verstaan ons dat dit te doen het met wysheid. Jy kan soveel kosbare wyshede van hierdie bejaarde mense leer. En God wil dit graag vir jou hê. Maar as jy bejaarde mense sleg gaan hanteer en nie na hulle wil luister nie, gaan jy uitmis op 'n kosbare geskenk van wysheid wat God vir jou wil gee. Ja, dit mag dalk klink soos asof die bejaarde mense oor dinge praat wat na jou smaak nie sin maak nie en wat na jou smaak nie saak maak nie. Maar daar sal klein maniere wees waarop jy dinge by hulle leer en maniere van dinge doen. Moenie skaam wees om tyd saam met 'n bejaarde te spandeer nie. Jy gaan 'n mooi ding daaruit put. As nie nou nie, dan definitief in die ewigheid. Nou blaai ons na Spreuke 31 vers 23. Spreuke 31 vers 23. Nun, haar man is bekend in die poorte as hy saam met die oudstes van die land sit. Dit praat van die goeie vrou wat haar man goed versorg. Hy sit saam met die oudstes van die land. Hoekom? Want die oudstes van die land is geëerd. Dis 'n eer om onder hulle te sit. Hulle word geëer omdat dit die manier is van die gemeenskap om te sê, ja, ons sien dat jy ouer is en ons sien dat jy meer wysheid het. En dit is goed wanneer 'n gemeenskap ouer mense op 'n hoë plek plaas. Daar moet altyd op een of ander manier aandag gegee word aan ouer mense en die woord van ouer mense moet 'n impak hê op reëlings en maniere hoe dinge gedoen word
in die gemeenskap. Mens moenie die woorde van ouer mense minag nie, veral wanneer dit kom by groter sake van die gemeenskap, hoe jou gemeenskap bedrywe word nie. Net omdat jy as 'n jonger mens dalk 'n bietjie meer kan uitvind oor wat aangaan in die omtrek, beteken nie jy met dieselfde tipe wysheid as die ouer mense nie. Laastens, kom ons blaai na 1 Timoteus 5 en vers 1. 1 Timoteus 5 en vers 1. 'n Bejaarde man moet jy nie hard bestraf nie, maar vermaan hom soos 'n vader en jongeres soos broers. Hoekom praat jy met die bejaarde man soos 'n vader? Hoekom moet jy hom nie hard bestraf nie? Omdat hy 'n vader van 'n vader is. Hy is bejaard. Jy moet hom met respek hanteer. Die Bybel maak dit baie duidelik dat as die persoon baie ouer as jy is, hanteer jy hom verskillend. Daar is 'n spesifieke manier waarop jy hom moet hanteer. As jy 'n bejaarde moet vervoer, maak die deur vir die persoon oop. Sê asseblief, sê dankie. Wees vriendelik, sê vir die persoon, jy sal enigiets doen en dat jy gewillig is om diensbaar te wees. Kyk, as jy gereeld na bejaardes kyk, of jy het nou iemand na wie jy gereeld kyk, dan weet jy 10-10 alreeds so om met bejaardes te werk. Dit vat baie van jou tyd soms. Maar hierdie boodskap is spesifiek nou vir jong mense wat nooit met bejaardes werk nie en wat bejaardes minag. Dis nou vir die jong mense wat bejaardes minag en nooit met hulle werk nie wat ek hierdie boodskap wil gee. Want jy kan nie in jou lewe ingaan met 'n wanbegrip oor hierdie saak nie. Jy gaan uitmis op baie wysheid en jy gaan jouself oneer aandoen voor God. Want omdat die bejaarde persoon baie wysheid het, kan daai persoon deur jou hart sien. Die bejaarde persoon sien presies wat in jou hart aangaan, omdat hy al gesien het hoe ander mense optree deur hulle lewens en hulle harte het na vore gekom. Want partykeer gebeur daar goeters waarin mens kan sien, dit was die persoon se hart oor die saak. Maar dit gebeur eers met tyd. So hulle het al die gevolg van sulke tipe stories gesien. Maar jy wat nou nog nie harte al gesien het soos dit nie, kan nie noodwendig voorspel wat agter die oë van 'n mens aangaan nie. Dit is iets wat met jare geleer word. So seën asseblief bejaarde mense, wees vir hulle baie lief, hulle is baie kosbaar en hulle is oor die algemeen die roem van die gemeenskap. Mag die Here hierdie boodskap seën en die versterk wat dit aanhoor. In Jesus naam, amen.